naam is Jaco Slippers. Lang sonder werk gesit. En wat is dit laas naweek geweest? Nie hierdie naweek, by die vorige een. Vorige Sondag, ja. Was ons daar by die parkie. En Michelle, ja. Ek en Michelle het gebid vir werk. Ek was vandag vir die onderhoud. Ek het werk gekry, begin vanmiddag 3 uur. En wat gaan jy doen? Ek is supervisor by Unique Security. Okay. Ja. Maar jy lyk baie mooi. Was jy nou by die huiwe net jy gestort? Ek het gestort. Geskeer dat ek dan lyk soos die mens weer. Ja. So ja, ek begin vandag. En vandag wil jy nie die kos en hy het die verlede kos. Vandag nie, die Here is so goed, hè. Ja. So Janie, sê vir my hoe lank was jy in hierdie posisie tot nou toe? Wel in totaal so amper 8 jaar. So. Wat het gebeur? Here, nê. Maar voordat laat hy sy werk doen. As ek jou my storie moet vertel, dan gaan jy. Ek het op 'n stadium goeie geld gehad. Vyf slaapkamerhuis gebly, 4 karre gehad. Ek was baie arrogant. Baie arrogant. Liewe Jesus het nou maar net by kom wys hoe dit werk om nie so arrogant te wees nie. En ja, alles verloor. En as ek ooit eerlik moet sê, ek is nou baie gelukkig in my lewe as ek ooit was. So ja, paar awesome mense al ontmoet in my lewe. So ja, 8 jaar lang gesuffer. So kom ons hoop, dit is nou die draaipunt. Is jy van Mosselbaai of waar kom jy vandaan? Nee, van Pretoria. Ek is van Pretoria. Ek was lang in die politie geweest. 25 jaar. My kinders is hierso in Bos, my seun en my dogter. Ek en my eerste vrou is 12 jaar terug geskei. Ek het my kinders 12 jaar laas gesien. So dis hoekom ek hier gekom het. Kom ons het kom sien weer en weer. En het jy hulle nog al gesien? Ja, nee, ek is 'n deel van hulle. Ons is mekaar elke kort. Dit was waar ek gister was, want gister jy is met my kinders. So ja, ek het gister my kinders gesien en dan Woensdag weer. Ek verjaar Woensdag, so Woensdag my kinders my genooi vir 'n braai. Ek gaan Woensdag gaan na. Maar dit is goed.